Ik wil jullie verwelkomen met die volgende aanvangswoord. Die geest van Pinkster is juist voor ons gestuur om ons te leiden in die waarheid, om die dingen waarop dit neerkom in liefde te onderskei. Die geest is hier om ons te bemachtigen voor ons roeping, om heling en troost te brengen, om gemeenschappen te vernieuwen, om vrede, gerechtigheid, verzoening en eenheid te bewerken. Ons het die geest gekry om ons te helpen om Godse wil te kan doen. So daarom weet dat die geest woon binnen jou. Die geest werkt door jou. Die geest is altijd bij jou. Die geest gee jou kracht. Die geest gee jou woorden. Die geest gee jou wijsheid. Die geest is altijd bij jou. Amen. Ons het nou die afgelopen week eigenlijk samen op reis gegaan, samen op hierdie ontdekkingsreis oor metafore, oor beelde, oor God. En specifiek juist om te ontdek, wie is hierdie God wat ek loof? En die hele doel van hierdie reeks is juist om eigenlijk te verstaan dat daar complexiteit is aan hierdie beelde. Want die Bijbel is vol beelde van verschillende beelde van God. Van hierdie beelde is hierdie mooi liefdevolle beelde van God. En van hulle is dalk nie so mooi nie, weldadig. En hoe maak ons met hierdie beelde? Lees ons nou net die mooies en ons los die slegtes? Nee. Elke beeld sê iets oor God. En ons moet juist begin leer hoe om hierdie beelde te verstaan. Ons het gister stilgestaan by ons eerste metafoor of ons eerste beeld. God as die genoegsame herder. En ek denk is ook belangrijk om te besef dat wat ek hier sê oor hierdie metafoor, oor hierdie beeld, is dalk nie noodwendig wat bedoel was nie. Maar hierdie is een oefening vir ons om juist ons verbeelding te verbreed. Juist oor beelde wat ons dalk so goed ken, soos God as herder, dat dit ons nie meer verras nie. Dat ons juist begin moet anders kyk daarna. En dieselfde dat ons juist moet kyk na hierdie weldadige beelde wat ons dalk soms nie wil lees nie, oor het ons te veel ontwrig. So ons het gesê, dit wat ons moet verstaan van hierdie beelde is die ervaringswereld. Ons het maandag gesê, elke metafoor word geskryf vanuit die ervaringswereld van die skrywer. Ons het gesê, een metafoor moet vir ons iets sê wat eigenlijk nie op een ander manier gaan sê kan word. Dit moet ons skok. Maar ons het ook gesê dat een metafoor verwijs net na God. Dit definieer nie vir God nie. En ons het gesê, dis ook daai is en is nie funksie. So kom ons staan dan nou vanavond stil by ons volgende, ook redelike bekende beeld. God as wingerdboer. Maar voor ons daarby stilstaan, kom ons sluit ons oë. Here, met ons hart vrugbaar en gereed vir u woord, bid ons vir aandag en wakkerheid. Hemelse Vader, u kan maar plant in my hartse grond, want wat ek hier binnen gloei en met my mond belei, is dat u woord nooit leeg na u toe terug sal keer nie. So ek is gereed, Here, om by u te kan leer, om deur u verras te word, om deur u ontwrig te word. So u kan maar aan my u wingerd snoei, sodat ek met my hele wese na u toe sal groei. Amen. Die tekstgedeelte waaruit ons vanavond gaan lees is Jesaja 5, vir die van julle wat wil saamlees in julle Bybels, en terwyl julle soontoe blaai, daar is eintlik verskeie beelde
of verwijzings naar een wingerdboer in die Bijbel. En in de meeste van die verwijzings is God die wingerdboer, of tenminste die eienaar van die wingerd. En in de meeste van die verwijzings naar die wingerdboer is die oes, die vruchte, altijd die probleem. So ons gaan nou nie vanavond kyk na al hierdie tekste nie. Ons gaan eerder kyk wat beteken dit vir God drie enig om ons wingerdboer te wees. En hoe moet die oes dan nou eindelijk lyk? As die oes die probleem is, hoe moet dit lyk? Want hierdie metafoor oor God as wingerdboer sê nie net vir ons hoe God in ons leven functioneer of hoe God in ons leven betrokken is nie, maar het sê ook wat God van ons verwacht. So kom ons lees saam. Jesaja 5 vers 1 tot 7. Ek wil oor my geliefde sing, my geliefde se lied oor sy wingerd. My geliefde het 'n wingerd gehad op 'n vrugbare heuwel. Hy het dit bewerk, die klippe uitgehaal en edeldruiwe daarop geplant. Hy het 'n toring gebou en in die middel daarvan en ook 'n gidskuip daarin uitgekap. Hy het verwag dat het druiwe sou dra, maar dit het wilde druiwe gelever. Daarom, inwoners van Jerusalem en manne van Juda, besleg toch my en my wingerd, tussen my en my wingerd. Wat moet nog aan my wingerd gedoen word, wat ek nie reeds daarin gedoen het nie? Waarom het ek verwag dat het druiwe sou dra, maar dit het wilde druiwe gelever? Daarom wil ek aan julle bekend maak wat ek aan my wingerd gaan doen. Ek gaan sy doringheinings verwyder, sodat dit bewy word. Ek gaan sy gepakte klipmuur afbreek, sodat dit 'n vertrapte plek word. Ek sal dit 'n verwoeste plek maak. Dit sal nie gesnoei en nie geskoffel word nie. Doringstruike en onkruid sal opskiet, en aan die wolke sal ek opdrag gee, om nie 'n druppel daarop te laat reën nie. Ja, die wingerd van die Here, heerser oor alle magte, is die huis van Israel. En die manne van Juda is die plante waarin hy hom verlustig. Hy het gewag op reg, maar kyk, daar was regskending, op geregtigheid, maar kyk, daar was hulp geroep. Ek wil hê julle moet gou vir 'n oomblik dink. Watter rol speel God in jou lewe? Hoe betrokke dink jy is God in jou lewe? Dink gou vir 'n oomblik daaroor. In ons teksgedeelte lees ons van hierdie diep toewyding wat hierdie boer teenoor sy wingerd het. Met groot sorgsaamheid, eintlik rugbreekwerk wat hy probeer doen, alles om die welstand van sy wingerd te verseker. Hierdie boer plant die wingerd op 'n vrugbare heuwel, hy bewerk die grond, hy haal al die slegte goed uit die grond uit, hy haal die klippe uit die grond uit en vanuit die klippe bou hy somme om hierdie skoongemaakte grond, heining, sodat die wilde diere nie by hierdie grond moet kom nie. En van die klippe wat oorbly, bou hy 'n wagtoring. En dan plant hy hierdie wingerd en daar is 'n 2 jaar wagperiode voordat die eerste druiwe eintlik gepluk kan word. Maar tydens hierdie wagperiode bly hierdie boer hierdie wingerd versorg en ploeg al sy liefde en aandag in hierdie wingerd. Dis asof ons eintlik sommer hierdie liefde wat hierdie boer vir hierdie wingerd het kan voel soos ons die eerste deel van die teks lees. Dit skep vir ons hierdie agtergrond van verlange, van moeite, van aandag, van verwagting. Ons sien hoe intiem betrokke hierdie boer by sy wingerd is. En hierdie boer verteenwoordig niemand anders as vir God nie.
ons tekstgedeelte beeld uit hoe God vir Israël verzorg het. Hoe hy vir hulle lief was, hoe hy hulle probeer vorm het. En juist oor hy soveel liefde en vormwerk in hulle ingeploeg het, het hy verwag dat hulle lewe sal vrug dra. Lekker soetsappige druiwe. Maar toe die oes kom, toe sit wille druiwe, wat bitter en suur is. En dan raak die teleurstelling in ons tekst eintlik so oorweldigend. Die tweede deel van die tekst slaan oor na contrast wat ons eintlik kan voel. Dit slaan eintlik op 'n manier ons aandag weg. God besluit toe sy muur, ek breek nou liewers alles af. Al die mure, die wagtorings, alles. Ek gaan nie meer hierdie wingerd versorg nie. Dit moet maar nou net tot niet gaan. Want na al hierdie tyd en aandag, harde werk, bloed, sweet, lewer hierdie wingerd nie wat ek verwag het nie. Selfs in ander tekste oor 'n wingerdboer is hierdie onverwagte verkeerde oes altyd mense wat nie God se wil doen nie of wat nie God as Here erken nie. God het vir hulle gesorg soos 'n wingerd, maar hulle lewe dra bitter en suur vrugte. Ten spyte van alles wat God vir hulle gedoen het, vir hulle geleer het hoe om te lewe, het hulle lewens eerder onreg voortgebring as reg. En God wil juis dat geregtigheid geskied. En hierdie teleurstelling en ontsteltenis word beklemtoon eintlik in vers 4 wat God sê, wat moet nog aan my wingerd gedoen word, wat ek nie reeds daarin gedoen het nie. Dis asof God met sy hande en sy hare staan, wat nog, wat kan ek nog vir hierdie mense doen? Maar toe stuur God vir Jesus. God stuur vir Jesus en Jesus word die wingerdstok. Die boer, God het soveel liefde en omgee gehad, dat hy die wingerd self geword het om te verseker dat die regte vrugte gedra kan word. Vrugte van liefde en geregtigheid. En jy sal agterkom, net soos met die herder metafoor, word dit in Christus vervul. Ons lees in Johannes 15 vers 1 tot 5, ek is die ware wingerdstok en my Vader is die boer. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af. Maar elkeen wat vrug dra, snoei hy reg, sodat dit nog meer vrugte kan dra. Julle is alreeds reg gesnoei deur die woorde wat ek vir julle gesê het. Julle moet in my bly en ek in julle. 'N loot kan nie uit sy eie vrugte dra as hy nie aan die wingerdstok bly nie. En so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. In plaas daarvan dat God toe in Jesaja 5 hierdie wingerd vernietig, stuur hy vir Jesus om juist hierdie wingerd te kom herstel, te kom niet maak, om sy lewe te gee, sodat hulle weer die regte vrugte kan dra. Jesus Christus sou weer die wingerd kom snoei, die lote terug, en aan die wingerd werk, sodat hierdie lote weer kan vrug dra, vrugte wat vreugde bring. En is ook soos die tekst sê, hierdie lote kan nie op hulle eie vrug dra nie. Hulle kan nie op hulle eie groei nie, daar's werk wat daarin moet gaan. Omdat die lote vas is aan die wingerdstok, kry die lote hulle lewenskrag, hulle energie, hulle hoop, hulle liefde, kry hulle alles van die wingerdstok. Die lewenskrag vloei vanuit die wingerdstok na die loot en dan dra hy vrug. Dit beteken
hoe beter verband daar is tussen die wingerdstok en die loot, hoe beter die vrug. Daarom sê Jesus, waar die ware wingerdstok is en ons die loote, wie in my bly en ek in hom, dra baie vrug. Ek het die geleentheid gehad om verlede week van my Pinksterpreke, al my Pinksterpreke by die Andrew Murray Centrum vir Spiritualiteit te gaan skryf. En hierdie centrum fokus baie op Andrew Murray se werk en sy spiritualiteit. En een van Murray se werk was juis oor Johannes 15. Vir hom was hierdie roep van Jesus, bly in my, was vir hom die sleutel tot geloof. Alles vanuit ons geloof moet vloei vanuit die feit dat ons in Jesus moet wees. En in Jesus kan rus. Maar, ongelukkig loop tyd verby, sê Andrew Murray, en dan eindig baie mense op met hierdie type teleurstelling in God. Want jou eie verwagting word nie verwesenlik nie. Het is asof mense begin wonder wat die rede kan wees dat daar met so 'n verlosser, so machtig en so liefdevol, jy dan nie 'n voller ervaring van verlossing kan beleef nie. Daarom is het juist eintlik belangrik om te hoor dat Jesus hier in Johannes 15 sê, hy sê nie bly by my nie, hy sê bly in my. Jesus het sy arms oopgemaak sodat ons na hom toe kan hardloop en hy ons styf teen sy bors kan druk. Jesus het sy hart oopgemaak en ons daarin verwelkom. Jesus het sy volheid en sy liefde oopgemaak sodat ons by hom in sy gemeenskap kan opgeneem word, geheel en al een kan word met hom. Ons allemaal het sekerlik al hierdie teleurstelling in God beleef. En het sekerlik ook al gehoop vir 'n voller ervaring met God of met verlossing. Maar as ons nie 'n verhouding het met hierdie drie enige God nie, gaan ons maklik teleurgesteld word. Want die God wat ons loof, gee vir ons al sy liefde. Soos die boer vir sy wingerd. Die God wat ons loof, gee onvoorwaardelike genade. Die Here gee vir ons eintlik alles wat ons nodig het, maar soms is dit ook nie eers genoeg vir ons nie. Dis eers wanneer ons in Christus lewe en nie net by hom lewe nie. Dit is wanneer hierdie liefde en hierdie genade deel word van ons lewe. Dis wanneer ons vanuit hierdie liefde en hierdie genade lewe en dit deur ons vloei, wanneer ons eers kan voel ons het 'n voller ervaring. Ek het in die begin gevra, wat dink jy is die rol van God in jou lewe? Ek wil eintlik die vraag nou omdraai. Watter rol speel jou lewe vir God? Watter vrugte dra jy? Is dit vrugte wat iets wys van die lewenskrag van jou wingerdstok? Dink vir 'n oomblik daaroor. Wat leer hierdie metafoor ons oor God? Hierdie metafoor leer vir ons dat God intiem betrokke is by ons lewe. Dat God die nodige tyd en aandag aan ons gee. Dat God ons verhouding met hom probeer onderhou, probeer vorm, probeer versorg. Hierdie metafoor leer ons ook dat God ons nie net versorg nie, maar dat God ons troos en bemoedig ook. Ek kry eintlik soort van hierdie beeld as ek dink aan hierdie boer en die wingerd, asof hierdie boer met die wingerd sou praat en hom die wingerd aanmoedig om te groei. Dit is eintlik die beeld wat ons van God moet hê.
God wat ons dagelijks bemoedig. Dis die God wat ons loof. Hierdie metafoor leer ons ook dat God nie moet opgee nie. God kon die wingerd in Jesaja 5 verwoes het, maar besluit toe daar's nog moontlikhede. God dink aan nog en nog moontlikhede sodat ons sy liefde kan ervaar. En al sukkel ons om erkenning te gee daaraan en al voel dit soms dat God met sy hande en sy hare staan, beloof God nog steeds, ten spyte van alles, dat God vir ons 'n God sal wees. En dit bely ons en glo ons met ons sakramente, met die doop waar God sy hand uitsteek en dit daar hou tot die persoon, hierdie baba, eendag reg is om God sy hand te neem. God hou aan om vir ons lief te hê. Met die nagmaal kry ons fisies die tekens van sy liefde en sy genade. Hierdie metafoor leer ons dat God betrokke is in ons lewe. Maar die ding ook met die metafoor is, dit sê ons nie net iets van God nie, maar dit vra ook op 'n manier van ons om hierdie metafoor uit te leef. So hoe leef ons God drie enig as vingerboer? Hoe leef ons dit uit? Om juis hierdie intieme betrokkenheid te gaan uitleef. Hierdie intieme liefde, hierdie intieme omgee, intieme aanvaarding, hierdie opstaan vir geregtigheid. Ons moet dit gaan uitleef. En ons kan dit uitleef, want God se saad is binne in elkeen van ons. God se lewenskrag is binne elkeen van ons. Meester Eckhart het geglo, ek het hom al 'n paar keer aangehaal in my preke. Hy sê, so the seed of God is in us. If you are an intelligent and hardworking farmer, it will thrive and grow up into God, whose seed it is. And its fruit will be God's fruit. Pear seeds grow into pear trees. Nut seeds grow into nut trees. And God's seeds grow into God. God se wingerdboer, God as wingerdboer, plant sy saad binne in jou. Hoe gaan jy hierdie plant laat groei? Ek hoop dat God as wingerdboer jou verbeelding oor God nie net verbreed het nie, maar dat jy ook op 'n manier na jou eie lewe ook sal nadink. God is die wingerdboer wat sy saad in jou plant. Hoe plant of hoe gaan jy hierdie plant laat groei? Amen. Kom ons bid saam. Here, ons het vanavond die beeld gekry van hierdie sorg same hardwerkende boer wat soveel liefde, aandag en vorming in sy wingerd ingee. En ons het gehoor dat dis eintlik 'n beeld wat beskryf hoe u met Israel was. En ek dink ons kan sê dat dit ook grootliks 'n beeld is hoe u in ons lewe betrokke is. Here, u kan in my hart se grond kan u plant. U kan wortel skiet. U kan hierdie plant versorg. Maar my gebed is dat ons vanuit hierdie plant sal lewe. Toelaat dat die boer ons snoei, ons lote terugdruk en
die nodige aandag gee. En so 'n proses kan nie altyd makkelijk wees nie, want ons gaan soms dinge van onszelf moet erken. Maar my gebed is dat U nog steeds aanhou sal werk aan ons. En het is nie net U wat verantwoordelik is vir die plant in ons harte nie, maar onszelf ook. Dat ons ook die nodige aandag, water, sorg sal gee. Ag Here, dankie vir hierdie verrykende beeld om te dink dat U so intiem betrokke is in ons lewe. 'N beeld wat dalk al so baie gelees word in die Bybel, 'n beeld wat ons dalk nie eers meer twee keer aan dink nie. My gebed is dat ons op 'n manier vanaand iets nuuts geleer het van U. Dat ons geskok is, dat ons verras is, dat ons ontwrig is of uitgedaag is. En ek vra dat U moet aanhou met hierdie proses. Hou aan ons skok, ons ontwrig. Want dit is die pad wat ons wil stap om 'n meer dieper verrykende beeld en verstaan van U te kan kry. Ons bid dit alles in U naam. U wat die ware wingerdboer en wingerdstok is. Plant in ons harte. Ons bid dit in U grote naam. Amen. Mag jy insig kry in die diepte van God se liefde vir jou en sy verlange na jou en mag die Gees van God jou vul met soet druiwe van geregtigheid. Amen.